Welkom terug. Ons gesels môre oor die Momentum Beleggings Aardklop-feeste. En Alexa Strachan is hier saam met ons in die ateljee om daaroor te gesels. Goeiemôre Alexa. Goeiemôre julle, dit is lekker om hier te wees. Dit is lekker om jou 'n bietjie vroeg wakker te sien. Ja, ja, ek is nog nie heeltemal oop nie, maar ek sien. Ja. Alexa, ek het 'n groot nuus oor die Momentum Beleggings Aardklop. Kyk, ons almal is baie bly dat feeste nou weer posvat en feeste nou weer in die gang kom, maar die grootste probleem ding wat ons actually hoor gesels is dat julle besig is om die wêreld oor te neem. Jy weet, soos Pinkie en die Brein. Ja. Julle begin op 'n plek en julle vandag neem julle die wêreld oor. Julle is nie net meer in pot nie. Ons is imperialiste, ja. Imperialistiese kuns, ja. Dit is 'n kans wat ons vat, Peer, om eerlik te wees. Want ek meen, ons gehore kom primêr van Gauteng af. Deur die jare heen het hulle. Maar nou is dit so flippend duur, deesdae, om rond te ry. Dis die ding. Ek meen, die petrolprys het sedert die vorige regte egte groot aardloop, nou nog iets omgemaak, het die petrolprys met oor die 60% gestyg. Dis geweldig. Ja. En die ander ding is, Potchefstroom, ons is bitter lief vir Potchefstroom, want dit is waar ons wortels lê. Dis waar die wortels is, ja. Maar die skoolvakansie en die NWU, Potchefstroom kampus se vakansiedatums ewe skielik oorvloei. Nee, is natuurlik alles as gevolg van COVID wat alles te mekaar gaan staan en trap. O, nou kan die mense meer die. Nou ja, nou wat met 'n ou, dis 'n gesukkel man om nou Potchefstroom die feesin toe te vat, maar ons grootste vernoot wat ons meeste van ons venues, ons lokale en fasiliteite was die NWU se. So nou gebruik ons nog steeds twee van hulle lokale, maar ons kan nie die groot sale want die studente moet werkies doen. So jy gebruik die auditorium, nee? Ons gebruik die auditorium. Daar's 'n paar mooi goed in die auditorium. Daar is inderdaad van ons vat ons probeer om van ons 'n lekker variasie van ons program Potchefstroom toe te vat nog steeds. So Margit hulle gaan Laerskool Noord, Frank gaan met ek wens. Charles du Plessis hulle gaan en dan gaan ons na Tarnum met 'n reusagtige konsert van hom gaan ons na die Middelpark kerk toe vat want ons 'n lekker orgel. So hy gaan met die akoestika koor en Okkie Vermeulen en sy trio. So ons vat nog steeds kwaliteit produksies Potchefstroom toe, maar ons kan nie die hele fees daar aanbied soos altyd nie. Daarom gaan ons dit in Linden doen ook en ons het laas jaar mos nou 'n bietjie hier geoefen hier op die Pretoriaaners. By die Voortrekker Monument en by Affies en by Atterbury Theater en by Afriforum Theater so ons bietse oral met ons fees aan. Die administrasie daar agter om die fees half oor 3 stede te versprei moet 'n nagmerrie wees. Ja, die logistieke is moeilik en dit is chaos en jy moet kophou soos 'n dronk weelhuis. En van die produksies gaan na al 3 die feeste toe wat dit nogal rof maak. Ja. Van die produksies gaan nie, jy weet, mense wat baie in Pretoria in elk geval optree, laat ons nou eerder dan in Johannesburg optree en vice versa. Maar daar is van die produksies wat in al 3 optree en dit is 'n grondjag. Ja. Hoe kry mense in Linden genoeg fasiliteite? Is daar genoeg verhoë in Linden? Linden fokus ons op die dis mos 'n klein dorpie binne in Johannesburg. Dis vir my 'n fascinerende plek. Dis so 'n klein eilandjie. Maar daar's skole, daar's wonderlike skole. So daar's Hoërskool Linden, daar's Laerskool Lou Geldenhuis, daar's Janselje wat teoreties net so buite die grens op die rand, van op die rand lê van Linden, maar ag, dis eintlik maar loopafstand hoor. En ons heerlike restaurante, so daar's al klaar lekker. Daar's baie lekker restaurante, ja. Ja, soos van ons gesprekke byvoorbeeld, ons aktualiteitsgesprekke en ons boekgesprekke gaan ons met sommer by een van die restaurante by Papoetsies aanbied, jy weet. Soos ek sê, alles loopafstand. So een van die hoogtepunte wat nou laas jaar in Pretoria gebeur het, is die gesprekke wat julle gehad het. Ja. Dit het verskriklik baie debat uitgelok. Ja. En mense het bietjie dieper begin delwe en agtergekom, maar kultuur is nogal 'n hart en 'n brein ding. Wat se lekker gesprekke gaan om mense na kyk hier? Ons wil hierdie jaar ons boekgesprekke bring ons terug, so ons gaan dit by die Voortrekker Monument aanbied en eindsit dan nou in Linden soos wat ek gesê het. Maar dan ons van daai lekker gesprekke wat soveel debat ontlok het, onthou jy laas jaar het ons goed gedoen soos 'n baie lang WhatsApp aan die Voortrekker Monument. Ja. Nou kyk, daai publisiteit kon 'n mens nie koop nie. Ja, nee. Dit was maar net as dit vir film, want dis so 'n vermorsing om so fantastiese onderwerp soos daai vir 'n handjie vol mense want daai tyd was dit nog 50 mense was die beperkings toe ons laas jaar fees gehou het nie 50% nie 50 mense genade. So dit het ons van daai goed verfilm. Ons het Witman op 'n slag ook verfilm en ons het Sapper met die Sotte ook verfilm en nou bied ons dit as films by die Voortrekker Monument en by Linden aan. Alles wat mense sien altyd uit na die feesterrein. So baie mense gaan na feeste vir die feesterrein. As jy dit nou so versprei oor 3 stede, wat word van daai feesterrein? Is ons steeds 'n feesterrein? Ja, ons het 2 feesterreine. Die een is in Potch, kyk die Potchefstroomers is lief vir hulle feesterrein, so hulle sal vir hom kry. Stalletjies, ons doen dit by die Joolplaas. By Joolplaas. Ja. Maar dit is nog steeds net so bekostigbaar soos altyd. Dit is nog steeds R50. Die enigste verskil is mense kan hierdie keer sommer vooraf op die internet al
kaartjies daar verkoop. Ons is by Ticketbrou wat dit aanbetref. En dan het ons by die Voortrekker Monument het ons ook 'n feesterrein, ook met 'n verhoogie, met 'n lekker doef doef musiekie. Dis waar jy weet, so, want jy is reg, mense wil kuier ook. Mense wil nie net diep dink nie. Mense wil kuier. Ja, vertel ons 'n bietjie as ons nou dink aan teater, want kyk, ons is nogal groot fans en voorstanders van teater op hierdie program. Ten spyte van kyk, kuns, bly maar kuns, kuns alle kunstenaars. Ons wonderlike mense, kreatiewe mense is ons tipe mense. Maar En die visuele kunstenaars ook. Visuele kunstenaars ook. Maar teater. Wat 'n lekker teater is daar? Lekker teater. Teater. Daar is, ek dink, is altyd simpel om te sê, is van jou gunsteling goed, maar ek meen, feite is feite. Antoinette Kellerman en Antjie Kroeg vier hierdie jaar, hulle 70ste lewensjaar, daai twee ikoniese figure. Oh, wow. So ons het saam met van ons collega's in die bedryf, het ons vir hulle 'n projek geskep. Dit is rondom Antjie se werk, maar met Antoinette wat daarin is, die, met die interessante titel, die oerklits kwyt. So dit is daar saam met, en sy tree saam met twee fantastiese vrouens op, die Ancient Voices. Ek sien persoonlik, ek het dit al gesien, en dit is ongelooflik hoendervleis, mooi, daai stuk werk. So mense moet dit gaan kyk, hy is by die Voortrekker Monument, in die Senotaafsaal, want ek het gedink, dit sal so atmosferies wees, maar hy is ook in Linden. So dit is daar, daar is lekker komedie natuurlijk, met Marion Holm en Margit Meyer-Rodenbeck met die titel Laerskool Noord. Die Laerskool se lese is Kyk Noord en Stoot Voort. Dan is daar 'n lieflike stuk werk, met wat ons noem mixtape van die liefde. Dit is gebaseer op gedigte, dis 'n saamgestelde bundel wat Lapa uitgebring het, met 'n wye verskeidenheid Afrikaanse gedigte, maar regtig van toosjes af reg deur tot baby slippers toe, jy weet. Alles oor die liefde egter, en dit is mense soos Christo Davids en Anna Davel en Lorinda Hofmeyer en Jana Selje, en ons kombineer dit met visuele kuns. So dit is 'n multimedia aanbieding wat in Pretoria en in Linden aangebied gaan word. O, ek kan aangaan vir ewig, hoor. Daar is een ding wat ek hoor wil vra, 16. Ja. Want dit klink vir my interessant. Vertel gou vir my meer daaroor. Ja, dit is 'n plek spesifieke ding wat by Laerskool Lougeldenhuys op die rugbyveld aangebied gaan word. En die titel 16, dit is 6 verskillende stukke wat uit min of meer 10 minute bestaan. En die gehoor beweeg van groep na groep na groep. Oh, wow. Ek het dit natuurlijk nog nie gesien nie, dis 'n nuut skepping. Ja. Dis net die tipe ding wat mens opgewonde maak, want jy weet nie wat jy is. Bietjie soos 'n lucky packet. Ja. Weet jy precies wat jy gaan kry. Die party gaan snaaks wees, party gaan ernstig wees. Ja. Ek sien uit aan daai. Daai het my, toe ek nou gelees het, ook daar op te soek. So, dit klink interessant. Ek dink oor die konsep in Swan. Alexa, ek en Peer praat gereeld oor die belangrikheid van kuns in die algeheel. Hoekom dink jy met mense 'n fees bywoon? Wat kry hulle daar uit? Ja, ek dink no culture, no future is die, om nou daai Engelse spreekwoord te gebruik. Ek glo vas daarin. Ek dink daar is iets in samesyn. Jy weet, mense het toe televisie destyds uitgekom het. Want mense moes vir ons gesê, Peer, teater is dood. Is teater toe dood? Nee. Want teater, daai is 'n dis 'n vol sensoriese ervaring. Jy begin, nou soek ek weer die regte woord, engage, jy met daardie werk, wanneer jy in jou kar klim, jy in jou gesin of jy in jou vriende, dan begin jy oor gesels oor wat jy gaan sien, dan staan jy in die tou, dan stap jy in die saal in, dan ruik en hoor jy die tannie langs jou, jy wil nie altyd nie, maar maar dit gebeur, dan gaan die gordyne oop, dan begin daar 'n baie interessante spel tussen die gehoor en die akteur of die sanger, die lewendige opvoering. Nie een lewendige opvoering is ooit dieselfde nie, al doen jy dit 100 keer, en dis as gevolg van die gehoor wat verskil. Die energie. Ja, dis 'n energiewisseling. Dan staan jy op, dan stap jy uit, dan hoor jy wat die oom langs aan sien, dan sien jy die boere oom met die outfit, wat so half 'n traantjie dalk afvee, en nie wil erken dat hy nou 'n traantjie gepik het nie. Jy bly tot by die huis, die volgende dag gesels jy nog daaroor. So, teater is vir my 'n absolute unieke belewenis wat film, ek het baie respek, al baie gewerk in film en in hierdie medium van julle, ek het ontsettend baie respek daarvoor, maar dit is onvergelykbaar met 'n lewendige in-persoon optrede. Ja. Gepraat van lewendige in-persoon optrede en iets wat ook plek spesifiek is, is Miss Mandy. Amanda Strydom is in die Voortrekker Monument in die Senotaafsaal wat jy na verwys. Vertel ons bietjie meer daarvan. Ja, ek het vir Miss Mandy gevra, vir Amanda gevra, is sy nie lus om, want dat is ons nou die simboliek van die lig wat deur die op gelofte dag, die ou gelofte dag, wat hy deur die dak val. En ek het wel gevra, maar kom ons skep rondom dit, rondom die tema van lig wat val, spesifiek 'n nuwe projek. En sy en Koen het rol doen, inderdaad, dit hulle skep vir ons 'n nuwe projek. Ek dink dit gaan magies wees.
Dit is die datums net gegee weer. Ons moet net vir die mense sê wat die datums is. Die kaartjies is al reeds daar om gekoop te word. En in Gauteng, dink ek, het ons 'n lekker Afrikaanse fees nodig. Dis brood nodig wat nou gebeur. Ja, Pots is fantasties. En ek gaan nog steeds die Snowflake venue mis elke aand om daar te gaan karjakker na 12. Maar, die jy kunst... En allemaal. Die kunste kom in Afrikaans in massa nou na Gauteng toe. Wat is die datums? Die datums is die 30ste September tot die 9de Oktober. Potjie is gefokus op daai eerste naweek, die 30ste tot die 2de. Dan is daar regtig die week by Afriforum Theater en by Atterbury Theater is daar aanbiedinge. Maar dan die klimaks in Gauteng, in, met antwoord in Pretoria en in Johannesburg, in Linden, is die 6de tot die 9de Oktober. So dis een lekker, dis een week wat die mens nou kan kunst geniet. As jy wil, kan jy hier weer jaag, maar meeste van die producties is in verskillende plek. Ja. So jy gaan waarschijnlijk jou stukkie kunst daar op jou voorstoep, gaan jy vir hom kan kry. Oh, dis fantastisch. Dit is fantastisch, ons sien uit daarna. Ek wil ook sommer net sê, mense moet dit gaan ondersteun. En mense moet gaan loer, skies julle op ons webwerf, want dit kan verwarrend wees, alles. Ek hoor, ek luister na myself, en dan denk ek, dit is nogal verwarrend. So gaan net na ons webwerf toe, na die aard op webwerf toe, en gaan kyk daar en vraag jou vrou wat jy daar wil vraag. En die programme is daar op. Mm-hmm. Die Linden program, die Pretoria program en die Potch program. Dat is hy. Baie dankie Alexa dat jy by ons te draai kom maak. Het altyd lekker om jou te gesels. Ja, dankie vir julle. Lekker oggend verder. So vroeg in die môre. Daai keer het nee, kunstmense is ook hier die tyd van die môre. Nou ja, dit was dan Alexa Strachan, die mynkonyn hoofleier onder 1000 by die Momentum Beleggings Aardklop-feeste. Iets om verseker by 'n draai te gaan maak as jy in die noorde bly hier naby Gauteng of in Potchefstroom.